Vandaag is dag 53 en dit is ook die 53ste keer dat ek 'n videoopname maak van die een of ander boodskapie wat ek op 'n daaglikse basis na elkeen van julle uitkry. En ja, dit vra vir my om 'n bietjie vroeg op te staan en met my voorbereidings te begin. En dit begin nou nogal harder werk raak as wat ek aanvanklik gedink het dit sal wees. Maar dan so is dit mos maar. Ons gaan nou in die 8ste week in. Dit begin regtig lank raak, lank voel. Maar ek dink dit is meer bekommernis op hierdie stadium wat pla. Dis meer dit wat ons nie weet nie, wat ons bekommerd maak. Ek lees gister in die rapport verskeie stemme wat uiteindelik begin opgaan, dis asof die politici uiteindelik begin wakker skrik en begin besef wat onder hulle oë aangaan en dat die regering eindelik effektief oorgeneem is deur die sogenaamde COVID-19 virus adviesgroepie of beheergroep. En ons lees ook dat die koerante stadig maar seker beginne verslag doen oor wat hulle sien leninistiese neigings onder die groepie wat ons tans beheer. En die vraag is, gaan hulle ooit weer beheer aan die parlement teruggee? Natuurlik hoop ons allemaal, so ons hoop dit werk uit. Maar as hulle dit nie doen nie. Jy weet hoe ek in die speciale magte nog actief gedien het, in die rekkies met ander woorde, het ons voor elke operatie een inspuiting verseel in een plastiek houertjie op jou, aan jou webbing vastgemaak. Jy boek aan jou linker sak, in die omgeving, en binnenin was een sausage gun spuit. En die spuit was daar, sodat indien jy gewond word, beseer word tydens die operatie, dan word die sausage gun spuit uitgehaal, en dit word ingespuit vir pyn. Nou is die vraag altyd, het die mens daai soos ek ontspuit saamgedra omdat jy beplan om gewond te raak, of het jy dit saamgedra in geval jy gewond word? Ons tref voorbereidings om voorsiening te maak vir ongelukke met ons motors. Ons neem motorversekering uit, in geval daar een ongeluk is. Ons neem medische versekering uit, in geval ons siek word. En is my een groot bekommernis onder Suid-Afrikaners, dat hulle niks doen, om hulle te help, of om voorbereidings te tref, vir in geval die parlement nie weer beheer oor die regering kry nie. Beheer oor die land kry nie. Vir ingeval ons die regterkantste paadjie van die vurk loop en ons kom by gewapende geweld, massa hysterie, anargie uit. Niemand van ons het 'n plan daarvoor nie. Of baie min het. Want daar is organisaties wat planne het. Ek is deel van 'n groep wat planne het. Het jy 'n plan, in geval die goed skeefloop? Maar oor die afgelope paar dae, het ek nou verskeie kere aan hierdie onderwerp geraak, van die feit dat dinge vir ons verkeerd kan uitloop, dat ons dalk die sosiekon spuit sal moet uithaal, en om gebruik. Dat ons dalk die medische versekering sal moet opeis, en toch,
Meeste van ons verkies eerder om sy tyd te spandeer om mekaar te kritiseer. Om vir mense te vertel hoe sleg is die groep, hoe sleg is daai groep. En eindelijk, op 5 minute voor 12, kan ons nie meer bekostig om mekaar aan te vat of sleg te sê of te verkleineer nie. Ons is so naby aan potensiële gevaar, dat ons veel eerder ons energie moet spandeer om voor te berei, om dan voor te berei te wees ook sou die ergste gebeur. En daar is mense wat aanhoudend volhou en aanhou met die verspreiding van vals berigte. Ek het gister daai WhatsApp boodskapie van die vragmotors met die militêre voertuie op seker 527,93 kere ontvang. En as jy net 'n bietjie dink, sal jy besef dat dit is baie ou footage. Dis nie nou nie en dis ook nie in die Kaap nie. Dit was in Walvisbaai Amerikaanse toerusting bestem vir Botswana. Maar as mense wat eerder die vrees verder wil opjaag, wat ons mense wil banger maak vir dit wat dalk kan gebeur, in plaas daarvan, om die aandag op die probleem te fokus, want die Chinese is nie ons probleem nie, ons het ander onmiddellike probleme, as ons dit afhandel, dit kan ons aandag gee aan ander goed, maar ons moet eers een moontlike gewelddadige situasie in Suid-Afrika oorleef. Ons moet eerstens hiervoor beplan. Die goeie nuus is, as daar niks verkeerd loop nie, het jy niks verloor nie. Maar as jy nie voorbereid is en die dinge loop verkeerd, kan jy jou lewe verloor. En dis waarvoor ons moet oppas. Dis waarvoor ons moet oppas. So in hierdie komende dae, in hierdie week, vra vir jouself die vraag af, is ek reg, is ek voorbereid? Sal ek die regterkantste paadjie van die vrug kan hanteer as iets van vooraf kom? Dis die vraag wat ons hierdie week vir onsself moet afvra. En tussen dit alles deur is ek hengse positief. Maar dit hang ook af, wat sien jy as positief? En wat sien jy as negatief? Die feit dat ek jou waarsku dat hier dalk 'n gevaarlike situasie aan die ontwikkel is, en omdat ek by jou pleit om 'n plan te hê, beteken nie ek is negatief. Inteendeel, glo ek dat indien ons beplan, sal ons allemaal lewendig hier deurkom, indien ons die verkeerde kant van die pad vrugpad vat. En dit sal ons net oor die volgende klompie daar sien. Ek sien nog geen aankondigings van regeringskant af nie. Ek sien nog geen beweging van daai kant af nie. Dis 'n doodse stilte wat oor ons hang. Hier en daar spekuleer die manne. Maar vir die algemeen weet ons nie waar ons op pad is nie. Maar ons weet een ding. En dit is dat hulle hierdie lockdown sal moet stopsit. Behalwe as dit natuurlik deel van die plan is, om ons in die grond te dryf. En dan moet ons 'n plan hê, om te oorleef. Geniet julle kondensmelk koffie vir oggend, en spandeer nou hierdie week, en vra vir jouself die vraag, hoe reg is ek, om enige iets te hanteer, wat my kant toe kan kom? Die belangrikste mens in jou lewe is jyself. As jyself nie voorbereid is nie, as jyself nie gemotiveerd is vir iets nie, hoe gaan jy die mense rondom jou motiveer? Hoe gaan jy jou familie en jou gesin beskerm en veilig aan die kant uitbring, as jyself nie daarin glo nie? Met die genade van ons Vader, sal ons deur enige iets kom,
wat nou voor ons mag lê. Maar dit begin by jou. Jy moet sorg dat jou gedagtes, jou oriëntering reg is. Aangename week. Lekker bly.